gebeur so, een keer elke 6 weke, wanneer ek preek, en dis nou nie 'n kritiek nie, maar wanneer ek preek, dan sal my vrou vir my kyk, en sy so, ek kan breek so 'n bietjie, nie stop die preek nie, breek so 'n bietjie. Ek het so groot passie en 'n liefde vir die woord, en ek hoop regtig in my tyd, so lank as wat die Here my spaar, en ek hoop dis lank, ek het al die gesprek gehad, dat 'n deel van daai passie, nie dat dit nie by jou is nie, aan jou sal afneem. Ek voel nooit dat dit 'n straf is, of om te gaan soek en te gaan delf en meer van die Here te ontdek. Dis wat my verskriklik lekker is, not just for the sake of preaching, ek is altyd op my senuwees, soos ek hier staan is ook op my senuwees. Wanneer ek preek, dis kom ek in die eerste 5 minute gewoonlik vinnig praat, want ek is op my senuwees, totdat my lyf vir my sê, jy het nie dood gegaan nie, niemand gooi jou nie, gaan aan. Maar daar's iets in my gees, wanneer dit kom by die woord van die Here en die skatte, oud en nuut wat ons daai kan uithaal. En ek sal hoop nie net vanaand nie, maar in jou wandel saam met die Here en wat jy hier beleef by Oase gemeente, dat 'n deel van dit regtig aan jou sal afspeel. Om werklik ook vir jouself die skrif te gaan ondersoek en te gaan toets en te gaan kyk. Want dit is my so lekker, dit is my nooit 'n straf of enigiets om net dit te doen nie. En 'n deel van wat ek in my wandel met die Here kom bring ek maar baie keer. Die meeste van dit is my eintlik maar intern wat die Here met my deel en my opwerk. Want ek is ook net 'n seun in sy huis met 'n spesifieke taak. Maar ek sal hoop vanaand wat jy vanaand gaan beleef, meer vir by die prediking, dat jy werklik sal ontvang dit wat die Heilige Gees wil doen, soos wat hy dit wil doen. Nie soos wat ek dit wil doen, nie dat hy nie sal beweeg as gevolg van ons programme my prediking, nie, maar dat hy sal beweeg ten spyte daarvan. Amen. En dat nie as ek in die pad sal staan en ek sê dit met groot oortuiging. En ek moet gou vinnig vir die van julle wat nie gisterand nie was, net gou 'n recap doen, ek gaan dit in 'n minute doen. Ons het gepraat gisterand oor die Heilige Gees en krag loop langs mekaar. Wanneer ons praat oor die Heilige Gees, gaan dit altyd gepaard met krag. En ek het honderde skrifte vir jou gelees daaroor, en ek gaan vinnig vir in die effek, en dan die effek wat die krag het. So, Handelinge 1 vers 8, jy sal krag ontvang met die Heilige Gees, en jy gaan my getuie wees. Handelinge 10:38, die Heilige Gees met krag het Jesus gevul en hy het goed gedoen. So nie net getuig nie, daar's goedheid wat uit my uitvloei. Die Heilige Gees en in krag het oor Jesus Vader geword en in sy naam sy gerig het versprei. Sy naam het hom vooruit begin loop. Dis die effek wat dit gehad het. By Maria is die Heilige Gees se krag oor haar gekom en die onmoontlikheid moontlik geword. In Lukas 1 vers 35. Romeine 15 dat hoop het oorvloedig geword. En oorvloedigheid beteken net meer as genoeg nie, dit beteken daar's te veel. Ek word so oorweldig as gevolg van die krag van die Heilige Gees wat by my is. Ek moet nog net so 'n klein bietjie sagter sit. Hy hom so 'n bietjie met my. Efesiërs 3 vers 16, soos Johannes 3 vers 16 is heel maklik te onthou, die rykdom van sy heerlikheid gebeur wanneer sy krag deur die Heilige Gees oor my kom. Romeine 15 vers 19, sodat ek die evangelie kan verkondig. En in die laaste een waar ons slag maak het Micha 3 vers 8, ek is daarin in vol krag. En uiteindelik gesê, ek kan doen wat ek moet doen en ek kan wees wat ek moet wees. Hy het 'n moeilike boodskap wat hy moes bring, maar die Heilige Gees het hom vol krag gemaak om die taak wat hy moes verrig. En dit is belangrik dat jy met daai gisterand huis toe gaan en dit sal onthou, dat jy het 'n taak op aarde. En jy word krag gegee, nie uit jou eie, jy word krag gegee deur die Heilige Gees om daai taak te verrig. En die realiteit is, as jy nie die taak verrig wat vir jou gegee word nie, gaan jou van twee goed gebeur. Dit gaan aan iemand anders gegee word. As jy Reinhard Bonke, seker die grootste moderne evangelis veral in Afrika se storie gaan lees, sal jy sien in sy getuienis, so sê die Here het hom gewys, hy was sy derde keuse. Jy sê want die eerste twee manne by wie ek moes stilgestaan het en geroep het vir die werk om Afrika aan my voor te stel, het neergesê. Hulle het nie die taak gedoen. So dis een van die goed wat kan gebeur. Hy gaan dit vir iemand anders gee, of nog erger, ander mense gaan daarom ly wanneer jy nie die taak vervul wat jy gegee is om te vervul nie. Verstaan ons in die konteks van die liggaam, alles oral daai ons gemeentevisie vers 22 praat van die ons is die liggaam met verskillende lede en elkeen het 'n rol. Imagine vir oomblik as my tong nou verlam raak en hy werk nie meer. Ek kan nie meer sluk nie, ek kan nie asemhaal nie. Dit gaan my hele liggaam affekteer. Dis hoekom Micha kon sê ek is daarin teen vol krag met God se Gees en ek kan die taak vervul wat hy my gegee het om te doen. So dit was gisterand. Die Heilige Gees gaan altyd saam met krag. En ek hoop met volgende gebed gebid, ons het volgens saam met ons kinders gebid, dit wie ook nie. Here, ons ontvang die krag wat U vir ons wil gee deur die Gees. Vir wat voor lê. Ja, ons liggame word moeg en ons gemoed raak tyd oorweldig deur die druk van die samelewing, maar my gees is vol krag en ons ontvang daai mate vir die dag.
Maar vanaand wil ek met ons praat oor 'n tema wat ook naby my hart is, en dit is aangeraak vir meer, en dit is eintlik iets uit inspirasie van my skoonpaai, maar ons gaan in Galasiërs 5 bietjie stil staan in Romeine 8, so as jy jou Bybel oopmaak of jou foon wil gebruik, of 'n Christen soek, een van daai drie. Hulle sê wel, en dan gaan ons 'n paar skrifte deurgaan. Maar aangeraak vir meer, en dan gaan ons regtig die Here vertrou, die Heilige Gees vertrou vir meer. En nie net vir meer, maar wat dit ook al beteken, en jy gaan nou sien hoe kom ek dit sê, wat ek pak dit regtig so uit, en wat ek gisterand gesê het, dat die Heilige Gees waai soos hy wil. Dat selfs sy openbaring in Handelinge, as jy Handelinge 1, Handelinge 2, Handelinge 4, Handelinge 11, was elke keer anders. Hy sê net maar, en met Jesus die oppe was, eers was dit 'n duif, en toe is dit 'n tong van vuur, en toe is dit 'n rukwind, en toe is dit 'n aardbewing, en was 'n klomp verskillende goed wat gebeur. Want hy sal waai en sal beweeg in jou lewe, in jou gesin, in ons gemeente en ons gemeenskap, soos hy wil. En as dit 'n gloed is van bekering, waar mense na die Here toe roep, as dit iets wat godsvrug gaan produseer, as dit iets wat wonder en tekens losmaak, denk, Here, laat dit so wees, laat dit so wees. Laat dit so wees, net soos U wil, deur die Gees. Nou, ek het ouers gehad, nee, ek het nog steeds ouers, sorry, dit is verkeerd gekom. Ek het nog steeds ouers, maar toe ek klein was, het my ouers, as dit verjaarsdagtyd was, regtig moeite gedoen. Nou, die van julle wat my ken, sal weet ek eet glad nie ou nie, oor 'n sielkundige rede, nie oor 'n smaakrede nie. En die rede daarvan, ons was, toe ek 'n kind was, die eerste 10 jaar van my lewe was bitter swaar vir ons as gesin, en ek dink hierdie storie al vinnig vertel, en as ons het beskrik baie Ewou geëet vir oorlewing. So ek het Ewou gekry vir breakfast op my broodjie, middagete, aandete, snacktyd, alles Ewou. Nou, party van julle dink, wow, dis hemel, my vrou sal dink jy's geen van my binneaars. Verstaan, dis my vrou se gevoel oor Ewou. So na 10 jaar het ek genoeg, toe ons het eintlik trek, ons het eintlik kan begin mooi mens word, ek gesê, ek kan nie meer Ewou eet nie, ek wil daai tyd van my lewe agter my kry. Maar iets baie interessant, my ouers het, as dit verjaarsdagtyd was, baie moeite gedoen vir ons. Die regtig vir ons het baie oulik te maak, ja, boks Ewous te gee. Ja, net jy nou nie uit hulle hoesheid. So wat gebeur is, dit was altyd lekker, want toe ek so 3 of 4 jaar oud was, en dit die eerste keer met my gebeur het, het dit vastgepen in my gees, dat ek so uitgesien het aan my verjaarsdag toe, dat was vir my 'n hoogtepunt om te verjaar. Want ons het wakker geword, ek en my sussie, op ons afsonderlike verjaarsdag, en as ons wakker geword, en dan daar 'n kaartjie langs ons gelê. En ek sê, baie geluk met jou verjaarsdag, ons is baie lief vir jou papa en mamma. Jou eerste geskenk is in die vrieskas. En dan is dit Japon aan, af in die gang, 'n blikkie yskas op, en daar is die eerste geskenkie. En dan is dit, maak dit oop, en dan was dit nou sê maar 'n klein boksie Lego. Dan is dit, eerlik, dit is amazing. Maar dan staan nog 'n kaartjie bo. Jou tweede geskenk is in die klavier. Dan is dit Sarah op die kas, hardloop af terug voor huis toe in, maak die klavier oop, nog 'n geskenkie. En dan is dit so klein Hot Wheel. Okay, dan is dit, my, dit is dit, toe kijk, dan staan nog 'n kaartjie op. Jou derde geskenk is in die boomhuis. Buite af, op in die Ewou-boom, ja, die Ewou-boom. In die boomhuis, nog 'n geskenkie, 'n pakkie sweets. En so gaan dit aan. Jou vierde geskenk is in die kar se boot. Af in die garage en boot op nog 'n geskenkie. En so gaan dit aan, dat jy net vir jou nader en sê maar, dis al meer. Daar's nog meer. Daar's nog meer, en nader was dit jou 9de geskenkie. Nader was dit net 'n suigstokkie en 'n blokkie licorice. Dis ek goed. Maar dit was so lekker om te sien. Daar's nog meer. En daar's nog meer, en dit hou amper nie op nie. Nader loop jy met so 'n klomp goed, dis eintlik net pakkies soetjies en goedjies wat eintlik opgedeel het in 'n balkarretjie boksie wat hulle eintlik maar net uitgepak het. Maar dit het so baie moeite gedoen, en daar het iets in my gees geskuif in my verhouding met die Here. Wat die volgende sê, daar is altyd meer. Daar is altyd meer. Want dit wat jy nou beleef, daar's 'n nuwe diepte wat jy nog nie beleef het nie. Daar's 'n nuwe wêreld in God se Heilige Gees wat jy nog nie gesien het nie. Daar's goed wat jy nog nie ervaar het nie. Daar's goed wat die Here deur jou wil doen wat jy nie dink moontlik is nie. Want ons meer in God se Gees. En dit is vir jou beplan. Nou kom ek sê gou vir jou net met die eerste eeuse Joodse gemeenskap, daai eerste kerk, wat hulle meer ervaring was. So op die dag van Pinkster kom hierdie vlam op hulle, en hulle begin in tale praat, waar die mense van die bekende wêreld, sê die Bybel, die vriende wat Sondag hier was, hoor die evangelie in hulle eie taal. En jy dink, ek sou nie hierdie persoon geassosieer met hierdie taal nie. Nou begin hierdie taal praat, ek hoor die evangelie, ek kom te bekeer en 3000 mense daar groot kerk. Dan later in Handelinge gebeur dit weer op 'n ander manier. Nou kry hulle
sê 'n upgrade nie, maar 'n verandering. Daar is 'n meer wat loskom. Nou kry hulle 'n ander taal wat 'n engeletaal is, wat Paulus nou verwys. Wat geen mens kan verstaan. Nou word daar 'n ander gawe losgemaak. Nou begin mense in 'n taal praat wat geen mense verstaan nie. Nou sal ander mense waar sit maar. Ek verstaan dit. Nou kom maak die Heilige Gees meer los. Nou kan daar iemand die gawe van 'n uitleg. Nou kom die pastoor en sê, maar ek weet wat hy het gesê. Dis wat hy gesê. Kyk, daar's meer. So wat ons dink die limite van die Heilige Gees, wil ek vir jou sê, ek het nou Sondag 'n liedjie begin sing, I want it all. Maar daar's 'n ander liedjie wat ook sê, you ain't seen nothing yet. Ja, en dan het die woord baby in, you ain't seen nothing yet. Dit wat jy gedink het jy nog nie gesien. En daar's skrifte wat dit sê, dat die oog het nog nie gesien, die oor het nog nie gehoor wat in die harte van die mens, wat God die mens voorberei. As hy praat net oor die liefde van die Here, sê hy, die feite, die diepte, die grootte, you're still not getting it. Daar is soveel meer wat die Heilige Gees van homself in ons en deur ons wil openbaar. En vanaand gaan ons die Here vertrou vir dit, wat dit ook al is. En hoe dit ook al lyk in jou realiteit. Ek het dit gesê, in my laaste ding, kyk ek het op die bank so my vrou, dit het my so gestir, en ek wil 'n deel van dit gou net deel van dit maak. En dit was vir my baie oulik. Die ou vra, en hierdie is nou so al 'n retoriese vraag, maar dit is ook 'n bietjie 'n challenge. Wie het die boek Romeine geskryf? Wie weet? Niemand kan jy op die kamera sien nie, so kan jy. Paulus, okay, jy is 50% reg. Gaan weer vra. Okay, kom ons kyk na die ander kant. Kyk, wie die Bybel geskryf? Die Heilige Gees. Okay, so wie die boek Romeine geskryf? Okay, jy is ook 50% reg. Die Heilige Gees, en ek sê dit met groot deernis, die Heilige Gees nie 'n pen gehad, en wie die pen vasgehou? Paulus, so is hierdie wêreld van, okay, maar dis ek en dis die Gees en dis die Gees en dis ek. Dis die ewige en die tydelike, dis die tydelike en die ewige wat bymekaar kom nou. Dis 'n bietjie van 'n misterie hoe dit werk, maar daar's meer in dit. In Galasiërs 2 vers 20, wat een van Paulus se groot getuienisstukke is oor homself. Jy ken hierdie gedeelte baie goed sê. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. So wat is Paulus se toestand? Paulus is dood. Maar Christus leef in my. En kyk wat sê hy. En wat ek nou in die vlees lewe, nou sê hy Paulus, Here het gesê hy is dood. So is hierdie wêreld wat God vir ons bring, waar is die Heilige Gees en waar is dit ek? Want ons glo dat die Heilige Gees, die volle woord, is deur die Gees van die Here geïnspireer. Elke woord. Maar aan die ander kant het mense gesit en hulle dit geskryf. So in hierdie wêreld waar hierdie twee wêrelde trou, wanneer God se Gees my deel raak, die ewige word deel van my tydelike bestaan hier op aarde, dan gebeur daar iets meer. Dan begin daar goed met jou gebeur wat jy nooit gedink het met jou kan gebeur. Dan kan die Here jou op avonture vat wat jy nooit gedink het moontlik is. Waar sou ons dink dat mense wat gewone vissermanne was in verskillende lande van die wêreld opgeëindig sou gehou? Hulle sou dit nooit gedroom het. Hulle grootste droom was ek wil net my pa se besigheid oorvat dat die familie naam kan aangaan. Maar toe Jesus vir hulle sê, kom volg my, en hy oor hulle blaas voor sy kruis en sê, ontvang die Heilige Gees, daar gaan nou iets bekragtig in jou, daar gaan nou iets kyk, jy is nou aangeraak vir meer. En dis die avontuur van die gelowige. Die avontuur van die gelowige, jy word nie net gered deur Jesus Christus en ons gestraal en aangeraak, deur die liefdevolle heiligheid van God en die reddende genade van Jesus en die teenwoordige krag van die Heilige Gees. Dis nie net dit nie. Jy is aangeraak vir soveel meer. Om deur die leiding van die Heilige Gees om op 'n ongelooflike avontuur hier op aarde te gaan. Dis deel van die meer wat vir ons waantoe ons uitgenooi het om ons realiteit te wees. Die uitnodiging vir die gelowiges gee sy maar ontvang dit. Ja Here. Hoe dit ook al lyk. Want as jy nou disippels sien en hulle begin praat en hulle begin praat in 'n aardse taal en mense verstaan en nou begin een Zulu praat en een Hindi en een Chinees. Dis nou in ons verwysing, hulle gebruik ander tale daar. En dan dink ek dis 'n skok. Nou gaan hulle dink, okay. Dis die limiet. Later kry hulle upgrades. Hulle kry ander tale, engele tale. Waar ander mense ander gawes kry, nou begin dit interpreteer. Paulus, Petrus en Johannes is op pad tempel toe, hier's 'n ou wat en hulle sê maar, ons kan niks vir jou doen nie, al wat ons het is Jesus se naam. Staan op 'n loop. Daar staan op 'n loop. En daar begin die avontuur
avontuur van hulle is aangeraak vir meer. En 'n golf breek oor die gees van daai mense en oor daai kerk wat vandag nog loop. Maar die uitnodiging vir die gelowiges, kan ek sê, Here, hoe daai meer ook al lyk, ek ontvang dit. Ek ontvang dit. So ek wil gou na 'n paar skrifte kyk wat praat oor hierdie aangeraak vir meer en wat die gees van die Here in my werk en in my doen. En hierdie voorbeeld wat ek gebruik het van Paulus, wat kom sê maar, hy het Romeine geskryf, maar die Heilige Gees het ook dit geskryf. Hy het die pen vasgehou, maar die Heilige Gees het in hom gewerk. Daar's sekere goedes wat die Heilige Gees deur ons vloei en hy doen. Daar's ander kere wat ons het doen, maar God se Gees is hierdie wêreld en dit klink soos 'n paradoks, maar die werklikheid is ek leef van die Gees en die Gees leef in my. Want sy opbouder is ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Daai stuk wat Jesus voor homself sê, sonder my kan jy niks doen. Op hierdie avontuur van aangeraak vir meer om te sien hoe die Here nie net in jou werk. Want ek wil vir jou sê, kerk, met groot liefde, die inwerkende krag van die Heilige Gees is net vlak 1. Ok, nou sê in graad 1, jy is nou nie skool. Maar die deurwerkende krag van die Heilige Gees, nou begin ons hoërskool toe gaan. Nou begin ons iets van dit verstaan. Dis nie net van 'n aanraking nie, dis van 'n deurraking. Dis dat dit wat God se Gees in my kom doen, dat dit deur my kom vloei. Dis deel van die avontuur. Nie net om sy Gees te ontvang om te weet ek is verseël, waarvan Romeine 8 praat, ek is verseël en ek is toegemaak om met sy Gees getuig saam met my dat ek syne is. Nee, dit nie. Maar daar's iets wat hy deur sy Gees deur my vloei, wat hy geroep het vir jou om te doen. Dis wat Micha kom sê. So Galasiërs 5. Ons gaan Galasiërs 5 idee werk en dan gaan ons oorgaan na Romeine 8 toe. Galasiërs 5 vers 16. Maar ek sê, wandel deur die Gees. Dan sê hulle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Wandel deur die Gees. Maar nou weer is hierdie wêreld van Paulus in sy skrywe, waar hy skryf sê maar, wie wandel elke dag? Ek, my lyf moet dit doen. So my vlees moet beweeg. Maar daar's iets wat ek uitgenooi word van hoe lyk daai wandel? Hoe lyk 'n geestelike wandel elke dag? Ek en jou waarborg, jy gaan nie bestuur PE toe met jou oor toe nie. Dit gaan nie werk nie. Maar die uitnodiging van Here, maar die meer wat U vir my nooi, ek wil nie funksioneer eksklusief uit my vlees uit nie. My vlees is sekondêr teenoor die Gees van God, die Heilige Gees, wat geroep is om langs my of in my te kom staan. Dit is hoe dit werk. Daar was 'n oulike fliek, so 20 jaar terug, 22 jaar terug, met Jim Carrey en Bruce Almighty. Ek weet nie of wat hy so gekla het, toe sê hy, maar hy kan 'n beter werk doen. En dit is 'n komedie, hulle laster nie, maar dit is 'n komedie, dan sê die Here, "Oké, is reg. Gaan draai jy." En dan mors hy alles op. Kom hy agter. Okay, hy kan nie God wees nie. En op 'n stadium wat hy dit agterkom, waar is hy? Hy's op die snelweg. Kyk jy die vlieg nog kyk daar, sak hy so op sy knieë neer en sê, "I give up. I surrender to your will." Maar hy het ook omlaag gestaan. En dan sê die Here, "Nee, ek het jou gehoor, maar dit was nie nou baie slim om in die middel van die pad te gaan kniel." Alright, so, moet nie met jou oor toe ry PE toe nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar die uitnodiging van ek is aangeraak vir meer is ek wandel nie meer volgens die begeerlikhede van my vlees nie. Wandel volgens die wil van die Gees. Galasiërs 5 vers 18. Maar as jy in die Gees gelei word, dan is jy nie onder die wet nie, jy is onder genade. Galasiërs 5 vers 22 en 23, julle ken hierdie baie goed. Praat van die vrug van die Gees. Maar die vrug van die Gees. En hier is die goeie nuus vir die aangeraak vir meer. Ek gaan dit nou weer lys. Liefde, nommer 1, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, teen sulke dinge as jy weet nie. Maar ek wil waarborg dat daar's ten minste dalk een van hulle op die lys wat jy dalk bietjie mee sukkel. Ten minste een as jy eerlik is. Okay. Liefde, blydskap, moeilik. As 'n oulike beskrywing word 'n morgenmuffel. Dis iemand wat grompig is in die oggend. So mooi woord, nee. Nou, blydskap is nie te vind by hulle in die oggend nie. Hulle is morgenmuffels. Maar dis wat hulle is. Blydskap is nie daar nie. Vrede, altyd weglustig. Daar's moeilik een nou in 'n groot maatskappy. Hy word altyd beklei. Die wêreld is teen hom en hy is teen almal. Ek weet nie julle ken nog, as jy niemand so ken nie, dis dalk jy by die werk. Right. Lankmoedigheid. Dis moeilik, jy sukkel. Alright, ek word vandag opgewerk. Vriendelikheid, dis die ander een. Goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Weet wat sê hy, maar die vrug van die Gees.
As jy voordat sê die vrug van die werke van die vlees, dan lyk sy al die goedes wat vir ons so maklik kom. Maar die aangeraak vir meer is, die God deur sy gees produseer die dinge in jou. Dat jy dink baie keer, dis vir my verskriklik moeilik om daai persoon lief te hê, en op 'n dag kom jy agter, haai, dis makliker. Weet jy wat gebeur? God se gees het gebeur. Jy kom op 'n plek waar jy op bank staan te kyk en jy raak nie meer ontstel nie. Here, dankie vir dit wat ek het. Dan kom jy agter, as dit 5 jaar terug was, Here, wat weet ek het 'n vensterstukke geslaan. Maar nou is dit net, daar's iets van God se gees wat my aangeraak het vir meer. Ek wandel nou deur die gees en nie meer in my vlees nie. Iets het geskuif in my, hy het my aangeraak vanoggend. En nou begin hy die goed in my produseer, die gees, as ek hom toelaat. Hy begin dit in my doen. Galasiërs 5 vers 25, as ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. So sê ons leef deur die gees, God se gees het prominensie en dan wandel ons ook so. Deur die gees. Hierdie werk wat Paulus van praat, sê maar wat is hierdie, wie skryf die storie, wie leef nou eintlik? Ek leef nie meer nie, maar Christus leef nou, maar die lewe wat ek nou leef ek in Christus. Hierdie wisselwerking van hoe my wêreld lyk. Maar nou is dit, ek wandel deur die gees. Want ek leef deur die gees. Romeine 8, die tweede gedeelte. Ek het gesê vanaand gaan ons vinniger lees. Vanaand gaan ons bid. Romeine 8 vers 4. Sodat die reg van die wet vervul kon word in ons wat nie na die vlees wandel, maar na die gees. Ons wandel na die gees. Ons is geesvervulde mense. Die prominensie in ons lewens wat moet uitkom is die gees. Dis hoe dit moet wees. Romeine 8 vers 5 en 6. Want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. As jy in jou vlees vasgevang is, dink jy net vleeslike goed. Jou vleeslike behoeftes, jou vleeslike vergrype en ja, selfs vleeslike sonde. Dis jou fokus, dis al waarna ek dink, dis al wat ek wil hê, dis my hele wêreld. Hy sê dis die wat so leef. Maar, daar is 'n maar. Die wat geestelik is, geestelike dinge. Dis wat dit bedink word. Ek bedink geestelike dinge. Heilige Gees, help my. Wat moet ek dink? Want wanneer ek dink, gaan dit my mond aanraak. Wanneer ek dink, gaan dit my hande aanraak. Dit gaan my beïnvloed in hoe ek leef. Dis hoe 'n geeswandelaar leef. Ons bedink nie die dinge van die vlees nie. Want wat die vlees bedink is die dood. Maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Jou vlees gaan jou laat afsak in die graf. Dis waar dit gaan eindig. As ek dink uit my eie doen, eindig dit op as 'n ongeluk. Dis hoe dit is. Maar die realiteit wat ons nou uitgenooi word as gelowiges, maar die wat die gees bedink, is lewe en vrede. Daar's iets anders wat uit dit uitkom. Romeine 8 vers 9. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees. As naamlik die gees van God in julle woon, maar as iemand die gees van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom. Sien, daar's 'n skeiding gebeur wanneer ek en jy verstaan, God se gees woon in my. Ek is nie meer in die vlees nie. Nee, ek probeer in die vlees wees en ek het gestaan vanaf daar aangeraak. 'n Kat probeer nie 'n kat wees nie, hy's 'n kat. 'n Lemoenboom probeer 'n lemoenboom wees nie, hy is 'n lemoenboom. En mense wat vervul is met die gees, leef in die gees. Dit is sigbaar, is tasbaar, die realiteit is daar en dit lei tot lewe en vrede. Romeine 8 vers 13 en 14. Want as jy na die vlees lewe, is die waarskuwing, sal jy sterwe. Want as jy na die vlees lewe, sal jy sterwe. Maar as jy deur die gees die werke van die liggaam doodmaak, sal jy lewe. Want almal wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. So nou is die vraag waarmee ek vanaand se bedieningstyd wil begin. Wie van ons wat hier sit, sê ek is kind van God? Sekerlik elkeen van ons, dis hoekom hy hier is. Dan is die eksklusiewe fokus, die wat kind van God is, word gelei deur die gees van God. My vlees bepaal nie meer my rigting. Dit doen nie meer. Ek leef anders, ek praat anders, ek doen anders, ek is anders, want ek word gelei deur die gees van God. En hierdie aangeraak vir meer, realiteit wat in my hart sit vir vanaand is, besef ons wat dit beteken. Dat die Here kom, en hy vat vissermanne,
bewaarders. Hy vat dit nie op iemand by die regering by omverwerp. En hy kom allemaal met mekaar en hulle het die sekere idee van dis hoe my lewe lyk. En hy sê nee. As my gees oor jou vaardig word, gaan jy nie net krag ontvang nie, maar jy gaan ook nou gelei word deur die gees. Jy gaan nie net sê ek is sterk en al die goed is gebeur met my nie, wat ons oor gisterand gepraat het, maar ek word nou gelei deur die gees. En wanneer die gees my lei, wil ek vir jou sê, jy gaan baie meer beleef as wat jy ooit kan dink. Nou ek dink vir hulle was dit maar, ek ken visvang. Hy sê vir die manne, kom, ek gaan vir julle vissers van mense was. Hulle het nie geweet hoe dit is. Maar ek wonder hoe was dit vir hulle, die dag van Pinkster, toe hulle daar afloop, en 3000 mense kom tot bekering. Of van hulle daai dag onthou het wat gebeur, 3,5 jaar terug gebeur, en sê, ek gaan vir julle vissers maak vir mense. En hier kom hulle. Heer, ek het nie met wildste drome gedink, dis ook nie. Want nie net ontvang die gees van die Heer wat my krag gee, al die goed my losmaak nie. Ek word ook geleid deur die gees. En dan is die bekragtiging daarvan, die tools wat hy vir ons gee. Kry ons in Korinthe 12. Waar die Heilige Gees begin kom en hy begin wat doen? Hy begin gawes gee. Hy begin goed losmaak. Wat vir die behoefte is. Wat nodig is. Wat hy moet gee. Dink jy dis toeval? Dat jy werk waar jy werk. Ja, ek hou nie van my werk nie. Ek hou nie eens van mense nie. Maar jy word mos nie met jou vlees gelei. Jy word deur die gees gelei. Dis nie 'n toeval dat jy 'n onderwyser is nie. Dis nie 'n toeval dat jy 'n besigheidsman is nie. Dis nie 'n toeval dat jy 'n bestuurder is nie. Dis nie 'n toeval nie. Want as ek ja sê, sê Here, ek ontvang die gees, ek gaan vir jou dinge wys wat jy nog nie gesien het, jy gaan jou plekke vat wat jy nooit gedink het nie. Jy gaan dinge beleef wat jy gedink het onmoontlik is. Here, ek is maar net 'n visvang. Ek werk net vir SARS. Ek kan dit so baie doen. Dink jy die straat waar jy bly is 'n toeval? Dis nie 'n toeval nie. Want Jesus kom en hy kom net sê, hy sê jy. Hy sê, maar nou is dit beter vir jou dat ek weggaan. Hy gaan vir julle aan help bestuur en hy gaan vir julle krag gee, want jy het 'n taak om te doen. En die oorspronklike taak waarmee ons Sondag begin, staan in Handelinge en jy gaan krag ontvang wanneer die Heilige Gees jou kom, sodat jy my getuie kan wees. Hierdie wêreld het weer nodig om die volheid geopenbaar van Jesus te sien. Hy wil jou gebruik. En ek sê hierdie nie so arrogant ding wat sê kyk hoe oulik is ons nie, inteendeel. Dit sal beter wees as hy engele gebruik. Kom ek sê dit want hulle verstaan. Want wanneer ek my lewe leef, en hier is die uitnodiging in. Wanneer ek my lewe leef, soos Paulus sê in Galasiërs 2 vers 20, ek leef nie meer nie, maar Christus leef nou in my. Wie leef dan eintlik? Christus. En as ek Sondag, is dit sy skuld. As dit goed doen, is dit hy, en as dit sleg is dit ek. Jy sien hier die uitnodiging van God se Gees is. Here, bring 'n einde van my vlees. Ja. Daai stuk wat ek so baie verlief iemand langer as 'n week in hierdie kerk is. Here, minder van my en meer van U. Minder van my en meer van U. Maak die vlees van 'n nuutkleis met minder. Ek leef nie meer nie, maar hy leef in my. Ja, en ek wandel in die vlees. Ek is hier. Ek sien en ek gebruik my liggaam. Maar Here, mag dit gedryf word deur die Gees. Mag dit aangedryf word deur die Heilige Gees. Want as ons ja sê vir dit elke dag, wil ek vir jou sê, as jy die kurwe sien van waar daai disippels was, ek het nie een van hulle ooit gedink, dis mooi. Hulle het gedink, hulle gaan net tempel toe en bid. Die naam van Jesus staan. Petrus het nooit gedink, hy gaan tussen die heidene opeindig. Nooit nie. Hulle van hulle is op, en nie met daai mense nie. Bly weg. Satan kinders, los hulle. En die Here gee vir hom die slag en eet, en hy lig vir toe. En hy's daar by hulle en wat gebeur? Hulle ontvang ook die gawe van die Heilige Gees. Maar daar's iets wat gebeur wanneer ons sê ons aangeraak verneem. Here, dis nie net my korttermyn vlees nie.
Daar waar jy my kom sit het, is ek gesit vir 'n rede. So 'n bewaring van die Gees, want jy gaan krag ontvang. Krag ontvang. En ons het al die krag uitgepak. Sodat jy my getuie kan wees. Nie van hoe sterk jy is, maar hoe groot hy is. Sodat ons die liefdevolle heiligheid van God, die reddende genade van Jesus Christus en die teenwoordige krag van die Heilige Gees vir die wêreld kan wys. Jy werk dit in my. En ek kan nou nie getuie wees, ek was 'n harde mens, maar God se Gees het in my liefde geproduseer. Ek was Paul neerslagtig, maar God se Gees het blydskap in my geproduseer. Ek was kortaf en moeilik, maar die Gees van die Here het lankmoedigheid in my geproduseer. Want hy raak ons aan vir meer. En as jy dink waar jy nou is, en dit is nie as ek die wens dat ek wil sê om jou emosioneel op te sweep rondom 'n klomp goed nie, maar as jy dink waar jy nou is met jou wandel, dis dit. Dat jy sê, hou vas. As jy elke dag ja sê, Heilige Gees, hier is ek, wil ek vir jou sê, hou vas. As dit elke keer in gebed sê, Heilige Gees, werk in my, wil in my, doen in my. Ek is wagtend, soos wat hulle was op die dag op Pinkster. Ek is wagtend om te ontvang, wil ek vir jou sê, hou vas. Hou vas. So 'n stukkie van my storie. Ek het nooit gedink dat vir die persoon wat ek was, en ek gebruik dit in die verlede tyd, ek is nie meer daai persoon, dat die persoon wat ek was, dat die Here my ooit sal gebruik. Nie net sal gebruik, kan gebruik. Dis te stikken, te vuil, te ver, noem dit wat jy wil. Ek het groot geword in 'n huis wat ek van beter moes weet. Maar ek het alles in my vermoë gedoen om weg te kom van daai wêreld. Maar die Heilige Gees het my kom transformeer, nie in die klits. En ek sou nooit gedink dit is goed. So wanneer ek hierdie goed vir jou sê ek net 'n persoonlike oortuiging en 'n persoonlike getuienis. Nou dit wat jy dink nou waar jy nou is, dis hoe dit is. Ek wil vir jou sê, kerk, jy sê Heilige Gees, ek wag, waai soos U wil. Ek vir jou sê, as dit jou oortuiging en jou geloof is, hy sal. Daai manne daai dag gedink net hulle sit net in neer, omdat hulle geweet, hulle sluit aan by 'n beweging, wat hulle op avonture gaan vat, van hoogtepunte en laagtepunte, tot die heerlikheid van God, wat hulle nooit gedink het moontlik was. Inteendeel, toe hulle na die mense kyk, hulle hoor sê, maar hierdie is ongeskoelde, rouplak mense. Hoe is dit moontlik? Maar hulle getuienis was, hulle kon sien, hulle was by Jesus. Kon het sien. So vanaand, sy bedieningstyd is baie eenvoudig. Dalk moet die Heilige Gees iets in jou produseer. So wat hy praat oor sy vrug van die Gees. Dalk wil hy iets deur jou produseer. Dalk is dit, ek weet nie. Maar die gehoorsaamheid in my eie hart is net vanaand, ons gaan sê, Heilige Gees, waai soos U wil, in my lewe, of deur my lewe. Want die deur my lewe waai is so belangrik. Ek kan nie genoeg onderstreep nie. Jy is waar jy is, omdat God dit so gewil het. Ja, maar ek het my CV ingestuur en ek was die beste kandidaat. Mooi, God het dit so laat gebeur. Want hy is soewerein. Ja, ek het die regte mense op die regte plek ontmoet. Ja, is moontlik. Ek sou nie hierdie werk gekies het nie, want ek hou nie van hierdie mense nie. Die Here het dalk ook so gekies. Dis maar ek het iemand nou nodig daar wat nie hou van die mense nie, hou van die plek nie, want God se krag moet die Heilige Gees nou openbaar word. En jy is dalk die iemand wat daar gesit is vir. So dalk is die gebed, Heilige Gees vloei en waai deur my. Dalk is die Heilige Gees waai en werk in my. Wat dit ook al is. Want as jy Romeine 12 bietjie gaan lees, sê dit iets baie mooi van die Heilige Gees.
gaan nie oor jou begeerte nie. Sê, die Heilige Gees gee wat nodig is, soos hy goed dink. Soos hy goed dink. Soos hy goed dink. En ek sê dit baie versigtig. Jy het ook 'n begeerte vir die flamboyante werk van die Heilige Gees. Jy wil ook vir mense bid, dat hulle kan gesond word. En bid vir mense. Vertrou die Here nie, hulle gaan gesond word. Maar as die Heilige Gees vir jou 'n woord van wysheid gee, dis 'n gawe. Om by iemand te sit sê, hoor jy, ek gaan nou vir jou goddelike raad gee. Ek het so kom in my lewe. Want as hy praat, kan ek dit maar neerskryf. Dit is asof die Here nou met my gepraat het. Nie omdat hy great is nie. Hy het 'n gawe van goddelike wysheid. Dis 'n gees openbaar. So Heilige Gees, gee soos u goed dink, werk soos u goed dink, waai soos u goed dink. As dit in my is, doen dit in my. As dit deur my is, doen dit deur my. Maar ek ontvang wat u wil doen, ek ontvang wat u wil gee, ek ontvang wat u wil wees nou in my lewe. Dis wat ek wil. So as jy sê ja vir dit, en ek en ons gaan nie voorstaan, ons het al die mense wat ons gaan wel bid, julle kan ons nog voor en ons gaan die Here werklik vertrou vir dit. En ons geloofsreaksie is net dit. Heilige Gees, ek ontvang dit. Ek ontvang dit. As dit iets wat u in my moet doen, doen dit. En as dit iets is wat u deur my moet doen, kom dit uit. En ek wil julle nooi, moenie wag nie. Ek gaan vir ons 'n gebed doen en dan gaan ons bid. En dan is die uitnodiging aan die Heilige Gees. As dit in my is, waai soos u wil. As dit deur my is, waai soos u wil. Sodat ons Vader wat in die hemel is, verheerlik kan word. Dat julle van krag opvang met die Heilige Gees oor julle kom. Julle gaan met getuies wees. Julle gaan nie anders kan as om anders te leef, anders te praat. Anders te praat, dit anders te praat van hy om af. God se Gees gewaai na julle. Net wie Jesus met Nicodemus gepraat het, het jy dit gesê. Hy gesê die Heilige Gees waai soos hy wil. Die Gees van jou waai soos hy wil. Ons kan dit nie maak nie. Hy maak wat hy wil. En al wat ons vanaand gaan doen is, Heilige Gees, ons is ontvanklik wat hy wil doen. As jy oorweldig word deur die emosie, dis reg. Dis ook God se Gees wat so jou aanraak. As jy die gewig van sy teenwoordigheid ervaar, dis reg so. As jy oortuiging in jou gees kry iets wat jy moet doen, wil ek vir jou sê, wees gehoorsaam en doen dit so gou as wat jy kan. En as dit is wat jy voel die Here in jou losmaak, iets wat jy die Here al wil vertrou, gryp dit vanaand. Gryp dit vanaand. En wees wat jy jou geroep het om te wees. Want die lewe wat ek nou leef nie meer, maar ek leef goed. Ek wandel nie, ek is hier in my liggaam, maar ek wandel in die Gees. Ek sê die werk, ek sê Here, Heilige Gees, waai en doen in my lewe soos wat U wil. Soos wat U wil. En as dit in my is, laat dit so wees. En as dit deur my is, laat dit so wees. Dankie Here vir U Gees. Dankie Heilige Gees. Mag dit nie net vanaand ons gebed wees nie, Heilige Gees. Mag dit nie net vanaand ons gebed wees nie. Maar elke dag is U ons helper, wat gestuur is vir ons. Dat ons 'n lewe sal leef deur U ons Gees. Deur die Heilige Gees in ons, dat ons so sal leef, dat dit ons realiteit sal wees elke dag. Dat ons ons gisteraand herinner is dat elke dag Pinkster is. Mense wat gelei word deur die Gees. Nie net hierdie 2-3 dae van 'n jaar nie, maar elke dag. Ons is geesvervulde mens. Die Gees rus nie net op ons nie, maar die Gees het woning kom maak in ons. Om tabernakel, kom huis maak hier in ons. En Heilige Gees waai soos U wil, as U iets uit moet uitwaai vanaand, waai dit uit. En as U deur ons moet waai deur ons. Mag elke hart nou ontvanklik wees, Heilige Gees, vir wat U wil doen. In Jesus naam. In Jesus naam. Ek nooi jou. Vat enigiemand nie, niemand van hulle kan direk vir jou iets doen, dis nie die Heilige Gees. Staan sommer in die naaste persoon aan jou, en ons gaan vir jou bid. Ek nooi jou, kom.